Okay, ek dink baie mense as hulle die eerste keer hoor dat hulle die groot K het of die groot C het, kanker. Dan dink hulle dit is jy is aan die dood gaan en is doodsvonnis en vir my was dit 'n ander situasie. Dit is vir my 'n obviously is 'n dreiging en 'n ou voel jou rug is teen die muur en jy het baie siekte, maar vir my is dit 'n ander situasie. Ek dink mense moet kanker omdraai in 'n positiewe situasie en jy moet lewe en jy moet leer daardeur. En so vir my was dit net en dit is nou nog 'n bump in die pad wat 'n ou loop in die lewe. En ek het net onlangs het ek oproep gekry van Reach for the Dream Foundation. Vir 'n vrou toe vra sy my asseblief dat 'n kind van 18 jaar oud van Vryheid, hy is die hoofskeel van Vryheid, wat dieselfde kanker as ek het en hy is op sy laaste bene. En sal ek asseblief deur gaan en op ons sien, hy is 18 in Durban. So ek vlieg donderdag op en dan laat ek maar elke keer as ek goed gebeur met my, dan besef ek hoe waardevol die lewe is en hoe gelukkig is ek. Dat my 4-5 maande gee om te lewe en dis 2.5 jaar later en ek is nog hierso. En hier is 'n kind van 18 jaar oud en sy einde is baie naby en so ek is baie gelukkig.